In die nuus vanaand, ons vier Suid-Afrika se ryk kulturele diversiteit op Erfenisdag met waarnemende president Paul Mashatile wat Suid-Afrikaners aanmoedig om hulle verskille as bru te gebruik. President Cyril Ramaphosa vra weer vir optrede teen Israel in wat hy volksmoord in Gaza noem. Goeienaand en baie welkom by die nuus op Erfenisdag. Waarnemende president Paul Mashatile het Suid-Afrikaners aangemoedig om Erfenisdag op te dra aan diegene wat hulle lewens opgeoffer het vir die stryd om vryheid en demokrasie. Mashatile het die hooftoespraak gelewer tydens die amptelike Erfenisdag saamtrek in Ficksburg in die Vrystaat. Dit was sy eerste openbare verskyning nadat hy tydens 'n toespraak in Tzaneen, Limpopo ineengesak het. 'n Op en wakker adjunk president het Suid-Afrikaners daaraan herinner om nie hulle helde en heldinne van wel eer te vergeet terwyl die land sy sonderlinge diversiteit vier nie. We must remember the sacrifices made by those who fought for our independence. May we never forget the price paid by our freedom fighters. Ter herinnering aan hulle opofferings word 49 gevalle vryheidsvegters se oorskot terug in hulle geboorteland verwag. On the 27th of September we will have a big event in which President Ramaphosa will officially receive the repatriated remains from Zambia and Zimbabwe. Mashatile het ook burgers gemaan om ag te slaan op weerwaarskuwings na die sneeuchaos van die afgelope naweek. I would like to urge the Department of Sports, Arts and Culture to explore policy consideration concerning the impact of climate change on our historical heritage. Oor 30 jaar van demokrasie het hy gesê die regering van nasionale eenheid sal alles moontlik doen om alle Suid-Afrikaners se uitdagings die hoof te bied. Our ability to look beyond our differences and converge the shared agenda to bring about inclusive growth, job creation and poverty reduction is one of the examples that the government is showing its commitment to uniting through diversity. Mashatile het Suid-Afrikaners aangemoedig om buite hulle moedertaal 'n tweede taal aan te leer om diversiteit en inklusiwiteit te verdiep. Hy het ook tradisionele en Khoisan leiers geloof vir die werk wat hulle in hulle gemeenskappe verrig en burgers aangemoedig om te help waar hulle kan. Verskeie Kaapmaleise uitvoerings is deel van 'n Erfenisdag jeugfees in Kaapstad. Organiseerders sê hulle hoop om jong mense betrokke te kry by erfenis en kultuur en sodoende weg te lok van maatskaplike ewels. Kinders uit verskillende gemeenskappe het ook hulle danspassies en sangtalent tentoongestel. Die strate het weer klink met die klank van die kuma. Jong mense van verskeie benadeelde gemeenskappe is genooi om Erfenisdag op die besonderse manier te vier. Organiseerders wil jeugmisdaad bekamp en kultuurpraktyke bevorder. The comment that you're listening to here, and also we asked them not to come with trumpets. We want to give value to this occasion by being heritage value and bringing stuff that we used in those yesteryears. It will be the tamarind and the cymbals and the guma, and sing whatever they want to sing and act whatever they want to act. Kaapstad is die geboorteplek van Islam in Suid-Afrika. Die geloof is na die Kaap gebring, slawe en geloofsleiers uit die ooste tydens die koloniale tyd. Hulle is ook die oorsprong van ratib, 'n godsdienstpraktyk soortgelyk aan beswyming wat tromspel en gebed insluit. En dit is die soort, ek sê maar sê die soort nou, okay. Die soort is maar net 'n toets van faith. Ek sê maar sê as 'n toets van faith man. As jy kan jou sien slaan met 'n saal dat die saal nie vir jou kan seermaak nie en dit is jou toets in jouself om te waarlik te glo dat daar's net een God en daar's nie ander God nie. Jong dansers van Woodstock Hoërskool het hulle veel bekroonde danse voorn. Musikale jonges van Bridgetown en Athlone het ook 'n paar Nederlandse liedjies uitgevoer. Die musiek is afkomstig uit die Nederlandse tydperk en slawerny in die Kaap.
In die vorige jare, die liedere, meeste van die liedere is ons nou in Hollands geskrywe. Maar dit is so oor die tyd, oor die jare gegaan, dat het begin te bietjie Afrikaans raak, meer na die Afrikaanse toe, maar ons draai maar nog om dit te preserve van die Hollandse se woorde daarin. Vanessa Puna, SAK News, Kaapstad. Die minister van basiese onderwys, Sifiwe Gwagube, sê die bekendstelling van 'n huistaalgebaseerde tweetalige program in skole is die oplossing vir die gebrekkige geletterdheidsvlakke onder swart leerlinge. 'n 2013 studie het bevind dat graad 4 leerlinge nie met begrip kan lees nie. Gwagube het by 'n erfenisdag geleentheid in Johannesburg gepraat. Letterkunde, vermaak en tradisionele drag is by die erfenisdag geleentheid gevier. Diegene wat dit bygewoon het, kleurvol getooi, was 'n goeie toonbeeld van die land se kultuurdiversiteit. Boeke wat in inheemse tale geskryf is, is ook bekendgestel. The cultures we have, the languages that we have, are millennia's worth of lived experiences, millennia's worth of thought, millennia's worth of ways of being. So it's so important for us to not lose those reserves that, one, are knowledge reserves and valuable in themselves, but two, are knowledge reserves and ways of being that are particular to us as a people and give context to our existence as a people. Die Pan-Suid-Afrikaanse Taalraad en minister van basiese onderwys is dit eens dat kinders wat onderrig in hulle moedertaal ontvang, beter kognitiewe vermoëns kan bou. Gives us the opportunity to reflect, but more importantly, how do we ensure that we build a society that is inclusive and ensures that discriminatory practices of the past is something that we do not perpetuate. Children are never going to learn at the level that we need them to learn unless we embrace the languages of their birth and we use the languages of their birth to make sure that they achieve academic excellence. Gwarube het beloof om 'n opvoedingsstelsel te implementeer wat ewe inklusief van alle amptstale is. Terwyl Suid-Afrikaners die maand hulle erfenis vier, voel die eerste burgers van die land, die Khoi en die San mense, verstoot en afgeskeep. Daarby word hulle taal ook bedreig. Die geskiedenis van die Khoi en die San is wyd oor Suid-Afrika versprei. Hulle geskiedenis is op rotswande en in grotte in sketse aangeteken. In die sketse is die geskiedenis van die diere wat duisende jare gelede hier voorgekom het ook aangeteken. Die Khoi en San tekeninge is ook in die Vallei van Verlatenheid gevind. Die Khoi San mense was die eerste boerlinge van Suid-Afrika. Hier het hulle gejag, agter vee aangetrek en geboer. Since 1652 and before that, there was a big group of Khoi people staying in that specific area, and we call it the Kamdeboer. And if you look to the name Kamdeboer, it's actually also a Khoi word. By die Berg Zebra Nasionale Park word die Khoi San tekeninge bewaar sodat toeriste dit kan besigtig. Die Vallei van Verlatenheid is meer as 100 miljoen jaar gelede gevorm deur vulkaniese uitbarstings en erosie. Die Khoi San het hier geboer met die Sondagsrivier as waterbron. During that time, the water level was at a height of about 1500 meters above sea level. And the basin of this inland sea was at 1,400. So when you stand at the base of the Valley of Desolation and you look up from where we are now, you can see that rock formation. Ondanks die Khoi San se ryk geskiedenis, word hulle kultuur deur ander oorskadu. They were changing the actual Khoi people and the Bushman people or the San people into colored people, and that's why a lot of our culture and our heritage went through the back door. Die organisasie wil die Khoi San taal en rituele weer aan gemeenskappe blootstel en dit met hul lewenswyses vereenselwig. Die Khoi San glo dit is die enigste manier om hul kultuur te laat herleef. President Cyril Ramaphosa praat by die Verenigde Nasies se algemene vergadering. Dit en ander nuus volg net hierna. President Cyril Ramaphosa het weer eens 'n beroep op wêreldlande gedoen om teen Israel op te tree, soos wat hulle Suid-Afrika gehelp het teen 'n apartheidstaat. Ramaphosa het die Verenigde Nasies se 79ste algemene vergadering in New York toegespreek. Die jaarlikse byeenkomste van wêreldleiers is die belangrikste gebeurtenis op die VN se kalender,
waar staatshoofde en hoofde van internationale organisaties globale problemen bespreek en hoe om die uitdagings in die beste belang van die mensdom te pak. President Ramaphosa sê wêreldlande moet ingryp om die volksmoord in Gaza stop te sit. The ICJ's orders make it clear that there is a plausible case of genocide against the people of Gaza. They further make it clear that states must also act to prevent genocide by Israel and to ensure that they are not themselves party to the violation of the Genocide Convention by aiding or assisting in the commission of genocide. Ramaphosa het ook gevra dat die VN Veiligheidsraad moet transformeer en meer bytkrag in Afrika gee. The UN Security Council must be reformed as a matter of agency. Would like to see the Security Council being more inclusive so that the voices of all nations can be heard and be considered. It cannot remain an exclusive club of just five nations to the exclusion of the many nations in the world. Africa stands ready to play its role in building a safer global order by participating in the work of the UN Security Council. Hy het ook gevra vir meer fondse om siektes op die Afrika vasteland te bekamp. Pandemics and endemics pose a serious threat to us all. We are concerned by the spread of mpox across the world and in Africa in particular. We urge the international community to mobilize vaccines and other medical countermeasures for deployment where they are most needed. Ramaphosa het weer eens gevra dat eerste wêreldlande wat grootliks verantwoordelik is vir klimaatsverandering fondse beskikbaar stel, aangesien ontwikkelende lande nou die gevolge voel. Extreme weather such as flooding, fires and droughts are becoming wreaking havoc on societies, economies and the livelihoods of ordinary people. Despite being least responsible for climate change, developing economy countries and particularly African countries are bearing the brunt of what they did not create and are in the front line. As South Africa, we remain committed to contributing our fair share to reduce global emissions, guided by the principle of common but differentiated responsibilities and respective capabilities. Ramaphosa het ook vir Namibië bedank met 'n groot bydrae gelewer het tot die pakt van die toekoms en het die aanvaarding van die pakt verwelkom. Die Amerikaanse president Joe Biden het die Verenigde Nasies se 79ste algemene vergadering vir die 4de en laaste keer as VSA president in New York toegespreek. Hy het na Suid-Afrika verwys en gesê hoe hy tydens die VN vergadering homself tydens apartheid uitgespreek het en ook die regime tot 'n val sien kom het. Oor die oorlog in die Midde-Ooste het Biden Israel se posisie verdedig. Die VN-sekretaris-generaal Antonio Guterres en die leiers van Brasilië en Turkye het vroeër ook die vergadering toegespreek. The choices we make today will determine our future for decades to come. Will we stand behind the principles that unite us? Will we stand firm against aggression? Will we end the conflicts that are raging today? Will we take on global challenges like climate change, hunger and disease? Will we plan now for the opportunities and risk of a revolutionary new technologies. It is time for a just peace based on the UN Charter, on international law, and on UN resolutions. Meanwhile, Gaza is a non-stop nightmare that threatens to take the entire region with it. Look no further than Lebanon.
The planet is no longer waiting to demand payment for the next generation and is fed up with unfulfilled climate agreements. It is tired of neglected carbon reduction targets and financial aid to poor countries that does not arrive. Denialism succumbs to evidence of global warming. Libanon sê dat ongeveer 560 mense die afgelope 2 dae dood is. Vra om verskoning. Onder wie 50 kinders en meer as 1800 mense wat beseer is in Israëlse aanvalle in die land. Gister was die dodelikste dag in Libanon sedert die einde van die burgeroorlog in die jare 90. Duisende inwoners vlug uit Suid-Libanon en alle skole, kleuterskole en universiteite is gesluit en sommige word gebruik as bomskuilings. Talle internasionale organisasies, insluitend die Verenigde Nasies, het 'n beroep gedoen op die strydende partye om die konflik af te skaal. We should all be alarmed by the escalation. Lebanon is at the brink. The people of Lebanon, the people of Israel and the people of the world cannot afford Lebanon to become another Gaza. Let's be clear. Nothing can justify the abhorrent acts of terror committed by Hamas on October 7th or the taking of hostages, both of which I have repeatedly condemned. And nothing can justify the collective punishment of the Palestinian people. The speed and scale of the killing and destruction in Gaza are unlike anything in my years as Secretary General. We are extremely concerned about this spillover. This is not normal. This is extremely abnormal when you have people losing their eyes and when you have hospitals not able to cope with the amount of amputations that they need to carry out. We've heard all this before, haven't we, last year and throughout the past year. This is not normal and this needs to stop. We have some evidence and we have some documentation that shows that at least there were some attacks of health facilities, you know, the ambulances, as well as the healthcare workers. Hezbollah, gesteun deur Iran, voer sedert die Israëlse aanslag op Gaza sporadiese vuurpyl en ander aanvalle uit op Israël uit samehorigheid met Palestina. Volgens Israël is die doel van die aanvalle in Libanon om Hezbollah se aanvalle op Noord-Israël te stuit en Israëlse burgers wat gevlug het daarvoor veilig terug te bring. Ibrahim Kubaisi, 'n Hezbollah-aanvoerder, is een van die 6 mense wat dood is in 'n aanval op 'n woonbuurt in die hoofstad Beirut. Israel het Libanese inwoners voor die aanvalle deur telefoonboodskappe aangesê om te vlug. Die inwoners wat kon, het deel geword van 'n reuse uittog uit die gebiede. Volgens die VN is die waarskuwings nie genoeg om burgerlikes te beskerm teen militêre optrede nie. If you warn people of an imminent attack, that does not absolve you of the responsibility to protect civilians. The obligation to protect civilians is paramount. So whether you've sent out a warning telling civilians to flee doesn't make it okay to then strike those areas knowing full well that the impact on civilians will be huge. Talle lugdienste, insluitend Qatar, British Airways en Lufthansa, het vlugte van en na die gebied afgelas. Nog 'n eerste vir Suid-Afrika is die wêreld se langste ritslyn naby Caledon in die Wes-Kaap bekendgestel. Die 3,2 km lange glykabel neem die wêreldtitel by Dubai oor, wat se langste een oor 2,8 km strek. Dit is gereed om adrenalienverslaafdes van reg oor die wêreld te lok en behoort die plaaslike ekonomie 'n hupstoot te gee. 3, 2, 1 Die ritslyn in die Caledonberge sak vanaf so wat 500 meter hoog grond toe. Dit is 3,2 km lank en kan snelhede van meer as 100 km per uur bereik. Maar dit skrik nie avontuursoekers af nie. Die ritslyn is 'n droom wat waar geword het. Soos hulle vandag K3 oopgemaak, die wêreld se langste zipline. Ek is baie trots. Die produk hardloop baie goed. Ons het al meer as 50 kliënte afgestuur en dit is vir ons 'n voorreg om Suid-Afrika se nuwe adventuur produk te wees. Avontuurtoerisme is 'n groot trekpleister in die Wes-Kaap en die provinsiale regering is opgewonde oor die ekonomiese inspuiting van die jongste toevoeging. En my target is om die toerisme teikens met 3x te verhoog in die volgende paar jaar. Ek is trots op hierdie nasionale en internasionale bate
vir toerisme hier in die Overberg distrik in die Weskaap. Vir die opwindingssoekers is dit 'n onvergeetlike avontuur. Ja, jy voel al asof jy vlieg, jy voel soos Superman, jy wil net jou hande uitsteek. Jy bereik amper 100 km per uur. Vir al die eerste stuk, is baie lekker. Planne is reeds in plek om nog 'n ritslyn in die Caledonberge op te rig. Tanya Krause, SAK nuus, Caledon in die Weskaap. En is al van die Afrikaanse redaksie. Ons hoop jy het jou erfenisdag geniet. Voorspoed vir die verkorte werksweek. Totsiens. Dis tyd vir die weer. Goeienaand en hartlik welkom. Vir vandag sien ons 'n 30% kans vir reën wat strek vanaf die noordoostelike dele. Daar ook 'n 60% kans vir reën in dele van die Oos-Kaap. Vir môre word daar miskolle verwag met 'n 30% kans vir reën. Dit strek vanaf die Weskus al die pad tot en met die Ooskus. Dan is daar ook 'n koue front wat dan môre in beweeg in Kaapstad. Vir vandag is daar 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik vir sterk wind wat verwag word in groot dele van Noord-Kaap, Noordwes en dan ook Vrystaat. Môre selfde waarskuwing, geel vlak 2 waarskuwing vir sterk wind wat verwag word in groot dele van die Noord-Kaap en dan ook in dele van Vrystaat. En dan is daar 'n waarskuwing uitgereik vir toestande bevorderlik vir die ontstaan van weghofveldbrande wat dan verwag word in dele van die Noord-Kaap, Noordwes, Vrystaat en dan ook in dele van Limpopo. Ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Koel in Gauteng, Pretoria 12-29 en dan Johannesburg en Springs het dan albei 'n maksimum van 28. In Limpopo koel in die provinsie Lepalale 11-31 en dan Mokopane het 'n minimum van 13 en 'n maksimum van 31. Mpumalanga, Skukuza het 'n maksimum van 33 en dan Ermelo minimum 8, maksimum 26. KwaZulu-Natal sonnig en vry met 'n maksimum van 30 en dan Pietermaritzburg minimum 11 maksimum 27. In die Oos-Kaap sien ons Mthatha 15-27. Reën word verwag langs die kus, Gqeberha 15-23 en dan Oos-London 17-22. In die Wes-Kaap reën word verwag in Kaapstad met 10-17, Beaufort Wes koel en sonnig, 'n maksimum van 29 en dan Riversdal minimum 12 en maksimum 21. In die Noord-Kaap, Appington maksimum van 32, De Aar 10-27 en Kimberley het dan ook 'n maksimum van 30. In Vrystaat sien ons Sasolburg 14-29 en dan Bloemfontein 'n maksimum van 27. Ten slotte Noordwes, Mahikeng en Rustenburg het dan albei 'n maksimum van 30. Dit is dan al van my en die weerdiens 'n rustige aand verder.